inspirerend om te sien hoe jy, nie net 'n CEO is van 'n company, maar letterlik 'n ma figuur vir die baby van jou. En dit is regtig 'n groot voorreg om deel te wees van dit. Wat was my lewensles? Die lewe wat ek altyd gesê, never give up on your dreams and be the real you. Just don't want to be someone else. Just be the real you.